Ons is besig, nog steeds besig met namtetiese apologetiek. Dit beteken ons verdedig ons geloof gebaseer op die waarheid en die krag van die woord van God, die Bybel. En ons het die vorige kere gekyk wat dit beteken apologetiek. Ons het die vorige lesing al gekyk na die uniekheid van Christus, die gesalfde. Spesifieke persoon wat sou kom, geprofeteer deur die Ou Testament. Aan die kruis gesterf het, God as mens gekom het, aan die kruis gesterf het en uit die dood het opgestaan het. En dit ter verheerliking van God die Vader en tot redding van my en jou. Een baie spesifieke persoon, die gesalfde, Jesus Christus. En ons het gesien die profeseë in die Ou Testament, wat ons kan gebruik om mense tot die geloof te bring in Jesus Christus. En te bewys dat daar God is. So die identiteit en die uniekheid van Christus is baie duidelik deur die profeseë uitgewys. Ons gaan nou kyk na die groot verhaal en die ewige lewe. Weet, want Christus het nie net gekom en iets afgehandel en weggegaan. Hy het dit kom doen vir 'n baie sterk boodskap vir my en vir jou vir die toekoms en hoop vir my en jou vir die toekoms. En die groot verhaal waarna ek verwys hierso is die uittog uit Egipte. En die instelling van Paasfees. Want dit is 'n proses, 'n gebeurtenis uit plaas van die hele wêreld van weet. Maar voor ons voortgaan, kom ons vra die seën van die Here. Ons Vader, ons loof en prys U omdat ons met U woord kan besig. Ons bid om U om deur U toegerus te word met die waarheid van U woord. En dat ons kan sekerheid kry dat U ons hoop is vir die ewige lewe. En dat ons daardeur hoop vir ander mense kan gee en te kan weet, dit is U Heilige Gees wat die werk doen. Rus ons asseblief toe met die heerlikheid van U teenwoordigheid en die kragtige werking van die Heilige Gees om ander mense te kan help. Ons bid dit net in die naam van Jesus Christus ons Verlosser. Amen. Goed, die groot verhaal. Ons weet voorheen, belangrik net gou weer hersiening, dis belangrik om 'n ander persoon te luister wat hy vir jou sê, om baie uit te vra wat hy glo. Nie om te kritiseer nie, nie om hom te probeer verkeerd bewys nie, want dit gaan oor om die Bybel waar te wys en om Jesus waar te wys. En dit doen ons deur uit die skrif uit met 'n persoon te praat. Nee, dis waaroor dit gaan. Nie om te vir 'n ander persoon te sê, hoorie, maar jy's verkeerd nie. Ons gebruik nie daai woorde nie in apologetiek nie, want dan sit jy hom sy agtervoete en dan gaan dit oor wat jy dink en redeneer en so meer. Jy praat met 'n persoon wat jy verstaan uit die woord van God uit en wat jy verstaan uit die woord van God en jy getuig hoe dit jou lewe verander, dat jy hoop gekry het en daai hoop wil jy graag met hom deel, né? Nee. So dit gaan oor 'n getuienis, gaan nie oor ons redenasies nie. Dit gaan oor die werking van die Gees in jou as getuie en in daai persoon se lewe. Dit gaan oor die woord van God wat 'n tweesnydende swaard is en gebruik word baie kragtig in ons getuienis en ons gebruik skrif in ons getuienis. Jy kan net 2 of 3 versies gebruik van die messiaanse profeseë en jy kan reeds vir 'n persoon laat besef hier's 'n God wat werk. En dan ons tema is die ewige lewe in hoop en dit is Jesus Christus. So die groot verhaal, God is hoop vir alle nasies. Van die begin van tyd het Abraham gesê deur jou sal alle nasies geseën wees, né? En dit gaan tog te doen wees met die toekoms. Jy's nie net geseën nie, jy's geseënd omdat jy weet jy het 'n hoop vir die toekoms wat Jesus vir ons moontlik gemaak het en dis die ewige lewe. Jy weet, daar's nou 'n prentjie van Tafelberg. 'N mens kan nou vra, maar hoor hierso, wag 'n bietjie. Hoekom doen God nie nou 'n wonderwerk nie? Hy gaan staan op Tafelberg, hy maak seker dat CNN en ETV en wie ook al, Cable News Network en al die manne, dat hulle ook daar is om afneem en so aan. So hy doen hierdie groot wonderwerk daar op Tafelberg. Hy kloof vals by daar, laat jy net vis is en spat. Groot wonderwerk hier op Tafelberg. En dan sê hy ook vir almal, sê hy dan, luister, hoor hierso, hier is God wat die aarde geskep het. Julle sien my nou, Jesus Christus is die verlosser, so nou moet julle begin glo. Hoekom doen hy dit nie? Hoekom maak hy dit 'n soort van nie vir ons maklik nie en dit nou so doen nie? Het jy al 'n bietjie daaroor gedink?
Ja, waarschijnlijk het jy. Wel, hy sal het nie doen nie, maar het gaan ons niks help nie, want ons ken hom nie. Een mens moet hom ken, voordat jy kan verstaan wie hy is en waarom hy iets doen, en wat het vir ons beteken in die toekomst in. Voordat ons kan heil wees, voordat ons by die rom onderrig kan word, moet ons hom ken. Maar aan die ander kant, gaan het ook oor, jy moet een lewende verhouding met hom hee, nie een blitsoomlik nie. En die lewende verhouding kry ek en jy die woord te bestudeer, elke dag die Bybel te lees, lekker Bybel te lees, en deur hom onderrig te word. Ons kan ook sê, aan die ander kant, dat die wereld het hom gesien. Berg Sinai het hy verskyn, hulle het so bang geraak deur hierdie goddelike verskyning, dat hulle vir Moses gevra het, praat jy liewers met die Here, ons raak te bang, ons gaan doodgaan. Die wereld het hom ook gesien in Jesus Christus, volgens die geskrifte, wat as mens op aarde kom verskyn het. En die wereld sal hom sien, wanneer hy weer terugkom, om sy koninkryk by die aarde te vestig. So, miskien een bietjie context daarover, nee. Maar uit vir ons kon context skep in termen van tyd. En ons gaan bietjie kyk daarna. Die groot verhaal, ons moet vir ons kinders vertel. Kom, ons lees stukkies van Deuteronomium 6 vers 20 tot 25. As jou seun jou later vra en sê, wat beteken die getuienisse en die insettinge en die verorderinge van die Here onse God julle beveel het, dan moet jy aan jou seun sê, ons was slawe van Farao in Egypte, maar die Here het ons deur die sterke land uit Egypte uitgelei, en die Here het groot en onheilbringende tekens en wonders voor ons oë in Egypte en aan Farao in sy hele huis gedoen. Hy het ons daarvan uitgelei om ons in te bring, sodat hy ons die land kan gee, wat hy aan ons vaders met die eed beloof het. En die Here het ons beveel om al hierdie insettinge te volbring, om die Here onse God te vrees, dat het met ons altyd goed mag gaan, om ons in die lewe te hou soos dit vandag is. En dit sal geregtigheid wees vir ons wees, as ons sorgvuldig al hierdie gebooie hou voor die aangesig van die Here, onse God, soos hy ons beveel het. So die Here het groot en onheilbringende tekens en wonders voor ons oë in Egypte en die Farao in sy hele huis gedoen. Die Here het groot dinge laat gebeur. Nee, kom ons kyk verder. Exodus 9 vers 13 tot 16. Verder die Here aan Moses gespreek en gesê, maak jou môre vroeg klaar en stel jou voor Farao en sê vir hom, so spreek die Here, die God van die Hebreërs. Laat my volk trek dat hulle my kan dien, want die hierdie keer sal ek al my plan in jou hart stuur en teen jou dienaars en jou volk, dat jy kan weet dat daar niemand op hierdie aarde, hele aarde is, soos ek nie. Want anders sou ek my hand uitgestrek het en jou en jou volk met die pes getref het en jou, en jy sou van die aarde verdel gewees het. Maar juis hierom het ek jou nog laat bestaan, dat ek jou my krag kan toon en dat hulle my naam op die hele aarde kan verkondig. Kan jy sien wat hier gesê word? Sodat ek en jy vandag gered kan wees en kan God kan ken, het die gebeurtenis al plaasgevind, die slawernij in Egypte en die verlossing uit Egypte. Met ander woorde, ons kan verstaan dat die verbondsvolk was toe hulle uit Egypte uitgetrek het, op pad na die beloofde land. Soos ek en jy as gelowiges vandag, as verbondsmense op pad na die ewige saligheid met Christus. Reg? Ons het hoop. En hoe word het gedoen? En dat hulle my naam op die hele aarde kan verkondig. So is net een God. Gaan lees maar Jesaja 45 weer. Daar is net een God. Nee. Gaan lees Jesaja 4. Moet my die name van Baals noem nie. My volk gaan te gronde in het tekort in kennis. Dit gaan oor die naam van God. En het gaan oor die Messias, wat die naam van God vir ons kon bekend maak het. Baie groot verhaal. Kom, ons lees op Exodus 10 vers 1 tot 2. Verder die Here vir Moses sê, ga na Farao toe, want as ek het sy hart verhard, nee, ook die hart van sy dienaars, sodat ek hierdie tekens van my onder hulle kan verrig, en dat jy voor die ore van jou kind en jou kindskind kan vertel, wat ek in Egypte aangedoen het. Wat daar ons moet vertel, ons vir kinders vertel. En my tekens wat ek onder hulle gedoen het, dat julle kan weet dat ek die Here is, dat julle kan weet dat ek die Here is. Rigters, die tyd van Rigters, Rigters 6 vers 12 tot 13, en die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê, die Here is met jou, dapper held.
Toe vraag hierdie een vir hom, ach my Heer, as die Heere met ons is, waarom het al hierdie dinge aan ons dan oorgekom? En waar is al sy wonders wat ons vaders ons van vertel het, deur te sê, het die Heere ons nie uit Egypte laat optrek nie, maar nou die Heere ons verwerp en ons oorgegee in die hand van die Midianiete, een verlore volk, ongehoorsame aan die Heere. Maar kan jy sien, kinders ons vertel, die vaders ons vertel het, die Heere het ons nie uit Egypte laat optrek nie, een baie groot verhaal. En dit is met die doel gedoen. Psalm 44 vers 1 tot 3, David, 1000 voor Christus, vir die muziekleier van die kinders van Korach, van die kinders van Korach, een onderwijsing, hoe God met ons oor het ons dit gehoor, en ons vaders het ons dit vertel. U werk het u gedoen in hulle dae, in die dae van die voortijd, u self het met u hand nasies verdrywe, maar hulle geplant. U het volke kwaad aangedoen, hulle daarin teen laat uitspreid. Ons sal net dan kyk na volke kwaad aangedoen in context, hoekom die Heere dit gedoen het. Maar die kinders van Korach het hier getuig dat ons het gehoor, ons vader het ons dit vertel, die werk het die gedoen in hulle dae, met die doel. Joel 1 vers 1 tot 4, die woord van die Heere wat tot Joel die seun van Petuel gekom het, hoor dit oor oudstes en luister alle inwoners van die land. Het so iets ooit in julle dae of in die dae van julle vaders plaasgevind, vertel daarvan aan julle kinders, en julle kinders, en aan hulle kinders, en hulle kinders aan die volgende geslag. Wat die afnyper laat oorblij het, het die treksprongkant verslind, en wat die treksprong laat oorblij het, het die voetganger verslind, en wat die voetganger laat oorblij het, het die kalvreter verslind. Met andere woorde, die pla, dit wat in Egypte plaas gevind het, ons moet dit vertel. So, kom ons kyk weer die groot verhaal. Die groot verhaal is gevier vanaf die verlossing uit Egypte, Paasfees. Hulle het Paasfees ingestel om die verlossing uit Egypte uit te vier. Die laaste plaag, die tiende plaag, is die dood van die eersgeborenes. Met ander woorde, hulle het 'n lam sonder gebrek geneem. Hulle moes dit doen, Paasfees. Hulle het die lam se bloed gevat en teen die deurkosyne gesmeer. En dit het veroorsaak dat die engel van die dood Paasouwe hulle huis in. Hy het hulle verby gegaan. Ons lees daarvan in Exodus 12 en in Levitikus 23, dat die Heere opdrag gegee het, dat die Paasfees gevier word deur die Israeliete. Baie belangrik, lam sonder gebrek. En hierdie Paasfees en al die ander feeste van die Heere is gevier, met ander woorde van hierdie tyd af, meer as 1400 jaar voor Christus, tot vandag toe nog, vier hulle het elke jaar op spesifieke dae. So die Messias is duidelik profeties hierin. Die Messias is die volmaakte lam van God. Hy is sonder sonde. En sy bloed het vir die mens ingestaan, soos die paaslam, sy bloed in die deurkosyne, so het Christus sy bloed gevloei vir my en jou, om versoening tot die Vader te hê. En dan belangrik, ons het gesien in die vorige skrif, dit gaan oor die naam van God. En nou kan ons die hoëpriester gebed van Jesus Christus in Johannes 17 maar gaan lees, en wat het hy gesê, ek het u naam aan hulle kom bekendstel. So dit maak die hele prentjie vir ons baie mooi vol, en ek en jy het hoop. En ons gaan 'n bietjie in detail ingaan, bietjie meer detail ingaan. Ek kan maar vir jou sê, daai boek laat die woord getuig op die webtuiste www.matthew28.co.za. Kan jy gaan lees, daar's 'n hele hoofstuk oor die Messiaanse realiteit en die feeste van die Here, gaan lees het gerus. Daar is jou baie meer detail wat jy kan gebruik wanneer jy getuig en met mense praat. Maar kom ons kyk, die groot verhaal profeties, die Messias, die naam van God verkondig, Psalm 40 vers 6 tot 8. Groot ding het jy gedoen, Here my God, jy wonders en gedagtes vir ons. Niemand kan met jy vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel om te vertel. Jy het geen behaag in een slagoffer of een spysoffer nie. Oor het jy vir my gegrawe. Brandoffer en sondoffer het jy nie geëiste nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom, in die boekrol is dit vir my voorgeskrywe. In die boekrol is dit my voorgeskrywe, en daar bevestig Jesus Christus dit in Psalm 5 vers 48 tot 40. En jylle het sy woord nie as iets blywends in jylle oor nie, omdat jylle hom wat my gestuur het nie glo nie. Jylle aansoek die skrif omdat jylle meen dat jylle daar in die ewige lewe het, en dit is juist die wat vir my getuig, en wil nie na my te kom om die lewe te hê nie, die ewige lewe. En dis wat ek voorheen ook al gesê het, ons gesprek met die persoon gaan oor die ewige lewe,
en is jy besig met die lewe? Kies die lewe. Nee. Daar sê Jesus, die skrif is juist hy wat oor my getuig, soos in Psalm 40 vers 6 tot 8 voorspel is. Die naam van God verkondig, kom ons kyk Romeine 9 vers 17, want die skrif sê aan Farao, jy is hiervoor dat ek jou laat optree, dat ek in jou my krag kan toon, en dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. Dat my naam verkondig kan word op die hele aarde. Johannes 17 vers 1, 8, waar Jesus bid as die hoëpriester. Ek gaan nie die hele deel lees nie, maar julle kan self gaan lees, maar ek wil net vanaf vers 6 vir jou lees. Jesus bid vir die disippels en aan die Vader, en hy sê, ek het u naam geopenbaar aan die mense, wat u uit die wêreld vir my gegee het. Hulle het aan u behoort, en u het hulle aan my gegee, en hulle het u woord bewaar. Nou weet hulle alles dat alles wat u my gegee het, van u kom. Want die woorde wat u vir my gegee het, het ek aan hulle gegee, en hulle het dit ontvang en waarlik erken, dat ek van u uitgegaan het, en hulle het geglo dat u my gestuur het. Ek het u naam openbaar aan die mense, so ek en jy kan geen twyfel hê, dat die Messias die een is wat die hele groot verhaal kom volbring het, wat in Farao gesê is, dat my naam verkondig kan word, die hele wêreld my naam sal weet. So hy kom weer, vir die wat onverwag. 750 voor Christus, Jesaja 11 vers 10 tot 2, ek lees net vir jou stukkie uit vers 12 uit, en hy sal 'n banier ophef vir al die nasies, en by mekaar laat kom die seuns van Israel wat verdryf is, want dan word die volk Israel wat terugkeer, hy sal 'n banier ophef vir al die nasies, en wat 'n stad in die wêreld weet almal wat aangaan, elke oomblik, Jerusalem. Hy rig 'n banier op vir alle nasies, en almal weet waaroor dit gaan en wat gebeur daar. Jesaja 25 vers 9, 750 jaar voor Christus, en hulle sal 'n dag sê, kyk, dit is onse God op wie ons gewag het, dat hy ons kan verlos, dit is die Here op wie ons gewag het, laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Weet ek en jy met reg met iemand sê, dat ek verwag die Here Jesus, en ek kan jou vertel hoekom ek hom verwag. Ons kan vir iemand vra, verwag jy die Jesus, die Here Jesus, verwag jy hom, het jy hoop in hom, want jy hoop toch op iets wat in die toekomst vir jou verwag. Nee. In die dag, en hulle sal in die dag sê, kyk, dit is onze God op wie ons gewag het, met andere spesifieke God op wie ons gewag het. En dan Hebreërs 9 vers 28, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is, om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn, aan die wat hom verwag tot saligheid. Ons kan net iemand verwag, wat ons ken, en ons kan weet, hoekom hy om met ons bemoei het, en wat hy in die toekoms vir ons beplan. So kom ons kyk na die wonder van Paasfees, en Jesus Christus, die volmaakte lam van God. Jy weet, die hele wêreld se kalender het verander, na hierdie verlossing. God het die hele wêreld se kalender kon verander. Jy weet, net vir interessantheid, ek kan vir jou vra, wat die jaar is jy gebore, en jy kan nou dink, ek het daai en daai jaar, dan kan ek vir jou vra, is dit voor Christus of na Christus? I rest my point. Nee. Die hele wêreld draai om hierdie gebeurtenis. En ons lees ook, dat oorspronklik, in daai tyd, wat Paasfees ingestel was, was dit die maand Abib, wat bekend staan as lente, dit beteken lente. Met andere, dis ook om het vandag ook bekend staan as die lentefeeste. Maar dis verander na die woord Nisan. En die woord Nisan beteken geestelike geboorte, om te bot, nee, so wonderwerke, geestelike geboorte. Want Israel, en daar ook op daarop volgend, die kerk, is gebore op Nisan 14. So Deuteronomium 16 vers 1 en 2, net om dit te wys, daar staan onderhou die maand Abib, en hou Pascha vir die Here jou God. Nee. Pascha is baie keer verwys na as Paasfees en Fees van Ongesierde Brood gekombineer. Maar jy kan sien, daar sê het Abib. Maar dan lees ons later in Ester 3 vers 7, in die eerste maand, dis die maand Nisan, in die 12de jaar van koning Ahasveros en so meer. Met andere, die maand het verander na Nisan toe. Die Messias tree dan op in volmaakte gehoorsaamheid om ons hoop te wees, na die ewige lewe, hy is die lewe.
So ons vra die vraag, waarmee is hy besig? Wie is Jesus Christus vir jou? Is hy net 'n oulike rabbi, 'n slim rabbi? Is hy maar net een van baie profete en so aan? Nee? Verwag jy om tot saligheid? Want as hy net 'n rabbi of 'n gewone profeet is en so aan, kan hy jou die ewige lewe gee? Hou jy jouself besig met die ewige lewe? Waar is jou denke met die ewige lewe? Onthou, Christus is die ewige lewe, nee? So kom ons kyk gou na die feeste van die Here en ek gaan in die detail hier ingaan. Ek wil net 'n paar goed vir jou uitlig wat jy kan gebruik as jy met iemand praat oor hierdie groot verhaal. Daar's 7 hooffeeste van die Here is in 2 kategorieë ingedeel, die lentefeeste, want onder die tydperk van Nisan wat lente is, geestelike geboorte en dan die herfsfeeste. Die lentefeeste is dan Paasfees, die fees van ongesuurde brood, die fees van eerste vrugte en die fees van weke wat later as Pinkster bekend gestaan het. Die herfsfees is die fees van trompette, die versoendag en die hittefees of het staan bekend as die fees van tabernakels. Kom ons kyk net vinnig na die lentefeeste en wat dit vir my en jou vandag beteken. Ek weet dit is 'n besige skuif hierdie, maar kom ons dink net gou mooi. Die lentefeeste, dink mooi daaraan, is reeds histories volbring in detail deur Jesus Christus. Soos reeds gesê, vir meer as 1300 jaar voor Christus is hierdie uittog uit Egipte gevier met Paasfees op Nisan 14. Levitikus 23 vers 5. Die lam sonder gebrek, waarvan die bene nie gebreek mag geword het nie, moes op laat middag, 3:00 middag op Nisan 14 geslag word. En dan was 'n sekere manier hoe hulle dit moes eet en so meer. Wat ook gebeur het is, hulle moes 'n lam sonder gebrek moes hulle met Aaron in die hande kry. So die pelgrims wat Paasfees kom bywoon het in Jerusalem, het op Nisan 9, Nisan 8, Nisan 9 het hulle in Jerusalem aangekom. Dan moes hulle op Nisan 10 aan die lam die lam aan die priesters gaan aanbied wat sonder gebrek verklaar moet word deur hierdie priesters. Kyk nou mooi. Ek kan amper sê hou vas in jou stoel, nee. Die volmaakte lam van God, Jesus Christus, kom juis op Nisan 9 in Jerusalem aan op 'n donkie, soos die Sagaria voorspel, as het al voorheen aan gelees. Sagaria 9 vers 9, verheug jou grootliks, o dogter van Sion. Jy, o dogter van Jerusalem, kyk, jou koning kom na jou, regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vul van 'n eselin. Kyk die hoeveel detail, selfs die datum wat hy daar aankom. Op Nisan 9 kom hy in Jerusalem aan, profeties op 'n donkie, as die koning. En dan, baie interessant, Jesus word aan Pilatus en Herodes aangebied, wat beide verklaar dat hulle geen skuld in hom vind nie. Soos die lam voor die priesters elke jaar moes kom, en sonder gebrek verklaar word, soos Christus ook aan beide Pilatus en Herodes aangebied. En hulle het gesê, hy verdien nie die dood nie. Ons lees dit in Lukas 23 vers 14 tot 15. So Jesus, dink mooi, is op Nisan 14 Paasfees gekruisig. Juist op dieselfde dag, wat hulle Paasfees gevier word, die lam geslag moes word, op dieselfde dag is Christus gekruisig. Is dit toeval? En hy sterf aan die kruis laatmiddag 3:00, die 9de uur. Dieselfde tyd self. Dieselfde dag, reg? Hy volbring die fees van ongesuurde brood deur vir ons sondes te sterf, wat ons lees in Jesaja 53 onder andere. Want die fees van ongesuurde brood suurdeeg in die Bybelse tyd het verwys na jou sonde. En hulle moes 'n fees van ongesuurde brood vier wat wys het hulle het suurdeeg verwyder uit hulle huise uit. So het Christus ons sonde verwyder. Hy het dit volbring. Dan hy staan op die fees van eerste vrugte staan hy die dood uit op. Baie interessant, die offers wat hulle daai tyd moes vier, tyd in die fees van eerste vrugte. Jy weet, en mense kan baie praat nog om verder die waarheid van Christus in die Bybel toe te lig. Jy weet, soos byvoorbeeld die uitleg van die tabernakel daai tyd en later die tempel, hoe dit duidelik Christus verbeeld. Jy kom in, daar's net een ingang. Kry die brandoffer altaar, Christus is geoffer vir ons sondes. Kom jy by die waskolom, het ons sondes afgewas. Stap jy in die heilige in, wat kry jy in die heilige by die toonbrode tafel? Christus is die brood na die ewige lewe, ne?
waar sy gebore in Bethlehem, dit beteken plek van brood. Kyk jy links en sien jy die kandelaar, hy is die enigste lig van die wêreld. Kom jy by die wierookoffer altaar, Christus die gebede van gelowiges wat opgaan, nee, in openbaring. Dan kry jy die voorhangsel, tydens Christus se dood het die voorhangsel in twee geskeer. Maar as jy deur die voorhangsel beweeg, dan kry jy binne die allerheiligste, wat die ark van die verbond was, wat die teenwoordigheid van die Vader verteenwoordig het. Mense sal vir jou sê, nee, maar jy bou Christus nou in die tempel en die tabernakel in. Ek sê vir jou, is baie moeiliker om daar uit te haal. Nee. As jy kyk na die offers van die Ou Testament, verbeeld Christus deur en deur. Reg, daar is 5 hoofoffers, waarvan die maaltijd offer, die enigste offer is waarvan die man, die persoon die offer bring, deel het in die offer, hy kan deel van die maaltijd kry. En dit is ook een beweegoffer. En dat juist die offer het hulle gedoen op, Fees van eerste vrugte, Christus het op die fees van eerste vrugte uit die dood het opgestaan, het beweeg uit die graf uit. Op die dag, die sonnagoggend, toe hulle fees van eerste vrugte gevier het, as hulle dag staan, heb die dood het op. Ek en jy vandag kan weet, hy is ons eerste vrugte na die ewige lewe. En die Heilige Gees word op die fees van weke uitgestort. Baie interessant, nee, na hulle uit Egypte verlosse paasfees, het hulle 50 dae later, dit is 7 weke, 7 maal 7 is 49, op die 50ste dag het hulle by Berg Sinai die wet van Moses ontvang. Toe is die volk Israel gebore. Daai selfde dag, wat hulle die feest van weke gevier het, was die disciples by mekaar. In groot afwachting. En mens kan lees, in Habakuk en Esegiel lees mens, hoe hulle die skrif wat hulle gebesig het op die feest van weke, van ons sien die Here kom, stormwind, ne, en vuur, hoe is die Heilige Geest op hulle uitgestort by selfde dag, stormwind en vlamme soos vuur, getrou volgens die geskrif. So, fees van weke was hulle by mekaar en die Heilige Geest is by die disciples uitgestort. So, dit word toe Pinkster, en Pinkster beteken 50ste, op by selfde dag. Ons lees daar van Handelinge 2. So, hoeveel waarheid wil ons nog hê om te glo? Hoe wonderlik is dit nie, dat ek en jy kan besef, Jesus Christus het hierdie lentefeeste volmaak, volbring, so dat ek en jy kan weet, sonder twyfel, hy is die heilige, volmaakte lam van God, en is net God self, wat dit kon vermag, volgens die geskrifte. Nee. Nou kan ons een stapje verder neem. Die herfstfeeste lê nog voor, hulle word al reeds gevier van die tyd af, maar hulle is nog nie volbring nie. So ons kan die vraag afvra, as Christus dan die lentefeeste so volmaak volbring het, wat die kans het hy die herfstfeeste gaan volbring? Die antwoord is, 100%. Ons kan seker wees. En die herfstfeeste is die feest van trompette, die versoendag, en die houtefeest. Kom ons kyk vannacht daarna. So die herfstfeeste geef vir my en jou die hoop in die toekomst. Ons kan beslis weet, dat Christus gaan weer kom, jou koning kom, feest van trompette, hulle vier op die feest van trompette, die skepper van die heel al, hulle vier hom as die koning, nee, Leviticus 23 vers 24, feest van trompette, ons lees bijvoorbeeld in Psalm 81, hoe hulle die Here as koning vier, so hy gaan definitief weer kom as koning, hy sê, goddelike hoogpriester volgens die priesterorde van Melchisedek, wat vir ewig ons versoening met die Vader bewerkstellig het, so ons lees daarvan, as versoendag, hy het versoening bewerkstellig met ons en die Vader. Want op versoendag elke jaar moes die hoëpriester gaan, een keer een jaar op versoendag, toe moes hy in die allerheiligste inbeweeg, en hy moes versoening gaan doen, en offer vir sy sonde en die volkse sonde. Jesus Christus, die goddelike hoëpriester, het gekom, en vir eens en vir altyd die offer gewees, vir ek en jy om ewige toenadering tot die Vader te hee. Ons lees ek bijvoorbeeld daarvan in Psalm 110 vers 4, wat David praat en hy praat beslis nie van homself nie. Hy is koning volgens die priesterorde van Melchisedek, nee, Psalm 110 vers 4. So Christus het reeds vir ons versoening bewerkstellig. En hy gaan beslis weer by ons kom om te tabernakel, die koninkryk gaan hy kom vestig, die feest van tabernakel. Tabernakel beteken tydelike huisvesting. Hy gaan kom om by ons te tabernakel. Hy gaan sy koninkryk op aarde weer kom vestig. Ons lees daarvan in Leviticus 23.
So dit is so wonderlik om te besef, dat hy gaan beslis weer kom. En hy gaan weer kom om te kom tabernakel. Ons gaan hom weer sien. Wonderlik dan om te lees 1 Johannes 5 vers 20 tot 21. Ons weet dat die Seun van God gekom het en ons verstand gegee het om die waaragtige te ken. En ons in die waaragtige in sy Seun Jesus Christus. Hy is die waaragtige God in die ewige lewe. My kinders, bewaar julle self van die afgode. Sagaria 12 vers 10. En hier is 'n wonderlike stukkie skrif wat 'n mens ook kan gebruik om die drie-eenheid van God te verstaan. Maar oor die huis van Dawid, Sagaria 12 vers 10, maar oor die huis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem sal ek uitgie die gees van genade en smekinge. En hulle sal opsien na my vir wie hulle deurboor het. En hulle sal daar sal oor hom rouklaag soos 'n mens rouklaag oor 'n enigste seun en bitterlik oor hom ween soos 'n mens bitterlik ween oor 'n eersgeborene kind. Dink 'n bietjie mooi oor die huis van Dawid. Hierdie is 520 jaar voor Christus. Oor die huis van Dawid, met ander woorde, uit die stam van Juda. Nee. Soos voorspel het, baie plekke in die skrif, die Messias kom uit die stam van Juda, en Dawid is die stam van Juda. En oor die inwoners van Jerusalem, spesifiek, dit gaan in Jerusalem gebeur, sal ek uitgie die gees van genade, die Heilige Gees sal uitgegiet word. Pinkster, nee. En daar is 'n opsie na my, vir wie hulle deurboor het. Wie het hulle deurboor? Kruisiging, deurboor, Jesus Christus. Wat sê God, wie is Jesus Christus? My. Hulle gaan opsien na my, wie hulle deurboor het. So is God die Vader en Jesus Christus. Ons sien dat hy sien Jesus Christus, wat in ons hier verduidelik as God self. Laat ons baie sterk dink aan Kolossense 2 en 3, wat vir ons duidelik gesê word, die volle wese van God is in hom belichaam. En daar sal oor hom rouklaag, soos mens rouklaag oor die enigste seun, en bitterlik oor hom ween, soos bitterlik geween word oor die eersgeborene kind. Hy is ons eersgeborene, eerste vrugte na die ewige lewe. So ons kan praat, in opsomming, as ons praat oor die lentefeeste, in opsomming, kan ons met ander vir iemand in vreugde vertel, dat Jesus is die lam sonder gebrek, wat op Nisan 14 gekruisig is, soos het hulle reeds vir meer as 1300 jaar herdenk het, en vandag nog herdenk. Jesus sterf aan die kruis, dieselfde tyd as die lam geslag is, die 3 uur middag. Jesus staan op uit die dood, op dieselfde dag wat hulle eerste vrugte gevier het. Hy is ons eerste vrugte na die ewige lewe. Die Heilige Gees is op die mens uitgestort, op dieselfde dag wat hulle die wet van Moses in die berg Sinai ontvang het. 50 dae na die uittog in Egipte, die fees van weke, is op die 50ste dag gevier, en dit word toe Pinkster, en die kerk is gebore. So is Israel volk gebore, is in berg Sinai, so is die kerk gebore met Pinkster. Dan kan ons vertel oor die herfeeste in ons hoop. Christus het die lentefeeste volmaak volbring, met ander woorde, hy gaan beslis ook die toekomstige herfeeste volbring, fees van trompette, hy is die koning wat kom. Versoendag, die hoofpriester vir ons versoening met die Vader bewerkstellig. In die fees van tabernakels, hy kom weer om sy koninkryk op aarde te vestig. Verwag jy hom. So die wonderlike temas wat ons kan besig oor die Messias. Hy is die banier vir al die nasies, Jesaja 11, 12. Kies die lewe, ons lees dit in Deuteronomium 30 vers 19 en 1 Johannes 5 vers 20. Kies die lewe, besig jou met die lewe. Verwag jy hom. Jesaja 25 vers 9, Hebreërs 9 vers 28. Is jy 'n disipel van hom? Matteus 28 vers 19. En is jy 'n disipelmaker? Beklee ons met die nuwe mens wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy Skepper. Kolossense 3 vers 10. Laat my dink aan Dawid en Jonathan in 1 Samuel 18, waar hulle wapenrusting uitruilde. So hulle verbond aangegaan het, klere geruil, wapenrusting, met andere, hulle neem mekaar se wese aan, so neem ons Jesus Christus se wese aan, en ons doen het, die dat ons vernuwe word, tot kennis van die beeld van sy Skepper. Ons dink ek in Romeine 12 vers 1 en 2, dat God kom in jou denke vernuwe, en dit kan net gebeur uit die skrif uit. Is jou vreugde volmaak, Jesus Christus sê in Johannes 16 vers 24, bid, tot nou het jy nog in my naam gebid, en bid in my naam, so het jou vreugde volmaak kan wees. Verstaan jy wat vreugdevolle vreugde, volmaakte vreugde is?
in die naam van Jesus Christus. Kyk gerus in die boeke, laat die woord getuig, laat die woord testify, God die persoonlike realiteit, op Matthew28.co.za. So, ons het nog gekyk, wat beteken namtetiese apologetiek, om die skrif te gebruik in ons getuig. Ons het gesien dat Christus is 'n unieke persoon, met 'n spesifieke doel, so hy is die gesalfde, die Messias. Ons het gesien die groot verhaal vandag, in die ewige lewe, wat Jesus vir ons kom werkstellig het, en ons kan hoop hê. So die volgende lesing gaan ons kyk na moontlike aanslag teen ons geloof. Ons Vader, ons dankie vir u woord. Ons kan nie genoeg sê, dankie vir Jesus, wat gekom het en u naam vir ons kom bekend maak het nie. Dankie vir u wonderlike genade, dat ons kan weet, ons is gered alleen deur genade en nie deur ons eie toedoen nie. Ons loof en prys in die naam van Jesus. Amen. Sien julle volgende keer. Thank you.